Die opsigter sê, dit was nou 'n lei lekker Sondag. Die resultate is in vir vandag se koskanades. Dit raak nou elke keer 'n naalskraap storie. Die sardientjies was die geheime bestanddeel wat nie nodig was in vandag se dis nie. Die skepers het 'n sardientjie, 'n sardienslaai gemaak en die Leroux het die sardien in die eend gedruk. Al twee families was baie kreatief, maar heeltemal verkeerd. Okay. Die wenner van koskanades en die 2000 punte is... Dit moes in die eend gekom het, nee. Ek moes lank oor hierdie een dink. Ek kan nie besluit nie. Kry ons almal of kry niemand. Die Leroux en skepers, albei families kry 1000 punte. Ja. Okay, nice.